Die regering moet hoor hoe swaar ons vroumense op plase kry. Veral ons seisoenwerkers en veral vrouens wat alleen is. 'N Vrou wat alleen werk vir haar kinders. Dis waarom ek hier is. Ons vrouens op die plase kry baie swaar. Veral soos Parstyd waar 'n vrou of 'n seisoenwerker alleen moet werk. Soggens vroeg moet jy opstaan. Vierig moet jy opstaan. Jy moet kyk na jou man se kosregels. Jy moet kyk dat jou kosregels, jou kinders se kosregels. Ja, vanaf moet jy nou kyk dat alles reg is in die huis. Jy moet nou haar uitstap. Ek stap elke oggend stap ek 4 kilo's van my huis af tot daar wat ek moet opklim. Saans moet ek weer 4 kilo's terugstap tot by my huis. Dan moet ek gaan werk en daar wat ek werk is het warm. Dus klim op die lorry, dis gedruk en doen. Jy wat vrouwens met jou eie mandjie dra. Jy wat 'n seisoenwerker is, jou eie mandjie moet jy dra. Daai mandjie weeg 30 kilo as hy vol is. En 5 kilo dink ek as hy leeg is. Dit is en ons kry maar R60 'n mandjie. Dit wat ons vroumense kry as seisoenwerker. En wat wil ek sê, dis baie swaar vir ons vroumense. En nou moet jy weet, jy wat 'n vrou wat alleen is, 'n enkel moeder is. En jy nou is klaar gewerk het daai dag van die oggend tot die middag 5:00 toe. Klaar gewerk het, dan moet jy nou huis toe gaan. Jy's moeg. Jy moet nou al die huis goedjies gaan doen. Jy moet nou kyk dat jou kinders se goede alles reg is. Soms jy is aan die kraggie, dan moet jy gaan vuur maak. En dan moet jy kos op die vuur maak en dit is warm. Jy moet saans laat gaan slaap. Ek gaan slaap wat ek gewerk het 2021. Moet ek gaan slaap 10:00 tot 11:30 is my tyd wat ek moet gaan slaap en dan moet ek weer kyk wat alles reg is. En wat wil ek ook nog sê? En gedurende die Parstyd, daar is die toilets vir ons vroumense in die wingerde nie. Ons vroumense moet net so oop, moet ons gaan sit in pee. Jy weet jy waar 'n man is wat vir jou staan en dobbel. Net te hoor jy hoe lag die manne van daar se vir jou wat hulle onder die stokke staan en loer. Hoekom het Mandela dan vir ons geveg om 'n land vry te maak? Maar jy kan nie spreek nie as gevolg van jy is te bang. Dinges en dinges gaan dit en sê jy aan die baas gaan dit en jy het reg. En as jy nie weet nie, gaan lees jou regte op. Dis hoekom ons hierdie Women on Farm gestig het, want ons regte wil gehoor wees. Hulle sê hulle wat van jou, solang jy weet, jy is daar om jou stem dik te maak. Jy wil gehoor wees en jy wil gesien wees en te sê, jy is ontevrede met dat, jy is nie meer bang vir 'n baas wat vir jou sê, daar is die hekkie. En jy moet communikeer en sê, jy het 'n huiskontrak, wat vir jou kan wanneer dat vir huis. Hy vir jou sê, en hy sê, vraag jy vir hom, gee my contract dan. Gee vir my huis hier. Dan gaan jy sien, hy gaan begin vir jou bang word. Wie het hierdie vrou die inligting gevoer? Want onder sy kennis is hy, jy weet niks van die bed af. Ek maak soos jy wil. Ek draag soos ek wil. Van, as ek van jou nie moet jy gaan. Dat is die ding wat ons probeer stop. Onbillike afdankings moet stop op plaase. Waar daar gevoel word, jy moet deze probleem maak. As jy net jou stem lig, is jy een probleem. Dat moet ons stop sit. Nee. Dat ons kan saamstaan vir mekaar en 'n band van eenheid begin te bou. Want hierdie land is 'n band van eenheid. Mandela het die onnodig daai wet vrygemaak dat ons moet vry wees in hierdie land. Daarvoor sê ek baie dankie.